Goedemorgen graad 10s, good morning grade 10s. Today we're going to look at the hyperbola, and we're going to see, we're going to do a bit learning work of the symmetrical axis of the hyperbola. Ons gaan kyk na die hyperbool, hoe om sy vergelyking te bepaal, en dan gaan ons ook kyk na sy symmetriese asse. Ons weet die hyperbool is 'n bietjie meer komplekse funksie omrede hy twee asymptote het. Okay, if you can remember, if you can think back to your hyperbola function, then you know that the hyperbola's got two asymptotes. Nou asymptote is daardie lyne waar jou hyperbool nie gedefinieer is nie. So if you look at this function, this mother function of a hyperbola, then we know that the y-axis is one of the asymptotes en die x-as is die ander asymptoot. Dit is die lyne waar die funksie nie gedefinieer is nie. En die vergelyking van die x-as is y is gelyk aan 0 and the equation of the y-axis is x equals 0. So that you must know. It's learning work, the asymptotes. But now, if you look at the two dotted lines that I've inserted here, dan sal jy sien dat wanneer ek hierdie prentjie kon vou op die onderbroke lyne, dan sal my prentjie hierdie deel van die hyperbool presies op daai deel van die hyperbool gaan lê. En wanneer ek my prentjie vou op daai lyn, dan gaan hierdie twee dele presies op daai twee dele lê. So dit is sy spieelbeeld of sy symmetriese asse. So spieelbeeldlyn of symmetriese asse. And you must be able to give the equation of the symmetrical axis as well as the equations of the asymptotes. Nou dit is leerwerk graad 10s. Kom ons gaan kyk gou-gou. Ons weet wat is die naam van hierdie symmetriese as, as hierdie die moederfunksie is van die hyperbool. Met ander woorde, hy het nie op of af geskuif nie, dan is my positiewe symmetriese as se vergelyking altyd y is gelyk aan x. And the negative symmetrical axis, the equation will always be, and you know that line, y equals minus x. So dit is baie belangrike leerwerk wat ons baie goed moet ken. Kom ons gaan kyk na hierdie hyperbool. If you look at this hyperbolic function, then we know that the standard equation for this guy will be y equals a on x plus q. Hoekom? Want ek kan duidelik sien dat hierdie hyperbool het opgeskuif. So ons het nou twee asymptote, soos altyd by 'n hyperbool. My vertikale asymptoot is die y-as, soos altyd in graad 10, en sy vergelyking is x is gelyk aan 0. Now, our horizontal asymptote is now not the x-axis anymore, want hy het nou opgeskuif. So, as hy opgeskuif het ek 'n nuwe horisontale asymptoot. Daarso is hy in groen en sy naam is nou y is gelyk aan q. Whatever hierdie q-waarde is, waarheen hy opgeskuif het, dis dan die vergelyking se waarde van my horisontale asymptoot, the two asymptotes, very important. Goed, kom ons gaan kyk weer na die symmetriese asse. Wat nou gebeur, when an hyperbola shifts upwards or downwards, then the symmetrical axis shifts with it. So my symmetriese voulyne, waar ek hom nou vou, skuif die hele stelsel ook nou saam op. The whole system shifts upwards. So met ander woorde, my vergelyking van my positiewe symmetriese as gaan nou wees, nie meer y is gelyk aan net x nie. Hy gaan nou wees, y is gelyk aan x plus q. So daardie waarde wat hy nou die y-as sny, hierdie symmetriese as, gaan ek nou as 'n ster bysit
omdat hulle opgeskuif het soontoe. So the gradient of this straight line is still y equals 1x plus q, that value where the new symmetrical axis is now going through. Onthou hierso het hy deur die waarde 0 gegaan. Nou gaan hy nie meer deur 0 hier nie, hy gaan nou deur q, so ek sit hom net as 'n sterk aan. Die gradient bly 1. Hoekom? Want kyk hier, hierdie lyn het net opgeskuif, so hy bly altyd ewewydig aan die moederlyn. It stays parallel to this mother symmetrical axis line. So hy skuif net so op, en hierdie een is saam. So what's happening with the negative symmetrical axis? It becomes y equals minus x plus q. So ek sit net weer 'n plus q by, want hy het soveel q-eenhede dan nou opgeskuif. En dis leerwerk. Graad 10, that's learning work. Kom ons doen 'n voorbeelde. Hier het ons twee sketse van hiperbole. Hierdie ouetjie is 'n positiewe hiperbool en ons kan duidelik sien that it shifted 2 units upwards. So sy naam is y is gelyk aan 3 op x plus 2. Kom ons kyk wat word gevra. Die eerste vraag is, bepaal die vergelykings van die asymptote. Determine the equations of the asymptotes. Nou juffrou het gesê, in graad 10 bly my y as altyd die vertikale asymptoot. So sy vergelyking is, x is gelyk aan 0. Learning work. Now let's go to the horizontal asymptote. Ek kan duidelik sien dat hy het opgeskuif, hoeveel eenhede? 2 eenhede. So my horisontale asymptoot se naam is y is gelyk aan q, wat nou 2 is. Baie maklik. Volgende vraag. Die vergelyking van die asse van simmetrie. The equations of the symmetrical axis. Kom ons teken die twee simmetriese asse in. Ons het 'n positiewe simmetriese as, daar is ons hy. En dan het ons, we've got a negative symmetrical axis, hier soos hy. Daar loop hy deur die q-waarde. So, die positiewe simmetriese asse vergelyking het juffrou gesê is altyd y is gelyk aan 1x plus whatever die q-waarde daar is. The positive symmetrical axis. The negative symmetrical axis, this guy, will always be y equals minus x, and now plus 2. Very easy. Learning work. Determine the values of x for which this function is decreasing. Bepaal die waardes van x waarvoor hierdie funksie daal. Nou kom ons gaan kyk. As ek my vinger vat en ek vat hom en ek teken my funksie, wat gebeur? My vinger daal. Hy daal weer. So watter x waardes is dit? So when we read our x values, we read it from the x-axis, and therefore we're going to take our ruler and we're going to simply move from the left to the right on my x-axis. So hier's 'n pylpunt. So dit beteken hierdie prentjie gaan aan until forever. So vir watter x-waardes daal hy? Die hele prentjie daal. So oral waar die x-waardes is, gaan ek nou neerskryf. X is 'n element van minus infinity tot, en kyk hier beweeg ek aan, en as ek op my x-as kyk, dan is hier by die vertikale asymptoot is daar nou 'n gat. It's not sketched over the y-axis. So die y-as is 'n gat. So wat is x hierso? X is 0. So die prentjie stop voor 0.
So ek maak 'n ronde hakkie, round bracket, because that means 0 is not included. Hy stop net hier voor die y-as. En dan begin die prentjie weer net na die y-as. So hy begin net daar op die x-as begin die prentjie weer. Daar is hy geteken. So, dit is or, of, nooit en nie. En dan begin hy weer net na 0 tot by oneindig. Oneindig. En dis die x-waardes waarvoor my prentjie daal. Okay, last question, the domain and range. Domain and range, die definisieversameling en die waardeversameling. Nou definisieversameling is al die x-waardes. So al die x-waardes, dit was vir my hele prentjie, het die funksie gedaal. So wat is x-waardes? Presies dieselfde as die. Van minus oneindig tot voor 0, van na 0 tot by plus oneindig. So ons kan net kyk na die waardeversameling. When you determine the y values, you take your ruler and you keep it horizontal. Now we're starting, always starts from the bottom to the top. So ons gaan nou onder begin. Hier is 'n pylpunt. Dit beteken, my y-waardes begin wie by minus oneindig. En dan gaan hy op. Kyk, hier kom juffrou met my liniaal. Okay, it's going upwards, upwards. Still the picture is being drawn. Upwards, upwards, upwards. Still the picture is being drawn. And when I get to my horizontal asymptote, net daar waar juffrou nou is die prentjie nie geteken nie, daar's 'n gat. And when there is no definition or no picture drawn there, there's a hole. So the y value stops on 2. Round bracket, it means 2 is not included. En dan net na 2 begin my prentjie weer, so ek gaan sê of round brackets, and then the picture is then again drawn up to infinity. So this is my y-waardes, or that's my range. So this is very, very, very important, and you all must be able to do that. Goed, kom ons kyk dan nou na hierdie hiperbool. En juffrou gaan 'n bietjie spasie maak, dat ons kan werk. Okay, let's look at the picture, and the question now over here is, let's go through the whole question. Let's see what's the questions regarding that picture. Determine the equation of this function in the form of fx equals a on x plus q. Bepaal die vergelyking in daardie vorm. So kom ons gaan kyk. A op x plus q. Wat het ons? Ons het die horizontale asymptoot. So that means this is the q value. This function shifted 3 units downwards. So ek kan gaan sê, ek weet wat is q. Q se waarde is minus 3. So kom ons gaan kyk wat het ek nog. I've got a coordinate, one coordinate, so that's an x and an y value. So I've got a y value and an x value. So as ek my vergelyking gaan oorskryf, onthou fx en y is presies dieselfde ding. So I substitute the value of y equals minus 4. I haven't got a, so die waarde van x is 3, en dan weet ek hy het afgeskuif, 3 eenhede, so q is minus 3. So wat ons nou gaan doen, we're going to determine the value of a, take the minus 3 over the equals 2, then it becomes a plus 3. Goed. Dan het ek minus 1
op 1, maak hom ook sommer 'n breek, want aan hierdie kant het ek 'n breek a op 3. When you've got a fraction on the one side and a fraction on the other side, juffrou het hierdie nou 'n breek gemaak, sy antwoord was -1, toe sit ek hom op 1. Hoekom? Want ek het 'n breek aan daai kant. So I need 2 fractions on the sides of the equals 2 so that I can cross multiplicate. So ek gaan kruis vermenigvuldig om vir a op te los. 1 maal a is a en 3 maal -1 is -3. En dit is weliswaar want dit is 'n afdraande hiperbool. You can clearly see that this is a negative guy. It's going downwards. So a moet negatief wees. Die vergelyking van hierdie ouetjie is dan -3 op x -3. So you've got to write it as fx equals -3 on x -3. And now you've given the equation in exactly the form that they asked for. So dit is hoe ons vergelykings rondom die hiperbool bepaal. Dankie graad 10, sien julle môre.